Goeiedag, my naam is Untitled en op hierdie DVD wil ek met jou praat oor 'n baie belangrike boodskap, naamlik wat is fout met Valentynsdag en Halloween? Want so baie Christene sê, nee man, daar's nie fout nie, ons kan daaraan deelneem, dis nie 'n probleem nie, ons maak dit oulik en dis meer. Ons gaan 'n bietjie kyk of dit waar is, wanneer ons dit vergelyk met die waarheid van die woord en wat Jesus Christus vir ons sê. En aangesien dit alles oor Jesus Christus gaan, kom ons bid gou saam. Vader, in die magtige naam van Jesus wil ons U loof en prys en eer. Dankie dat ons weer die Bybel sê, U is die God van alle gode. U is die koning van alle konings. U is die vors van die vorste, maar U is ons Abba Vader, ons Papa Vader. En ek vra Here dat die Heilige Gees my vandag uit die pad sal vat, dat ek nie die een sal wees sou spreek nie, maar dat die Heilige Gees in en deur my sal spreek, dat U die waarheid van die woord aan ons sal openbaar, en ook die leuns van die vyand wat Christene vasbind rondom hierdie twee feeste van Valentynsdag en Halloween. Ek vra Here dat die Heilige Gees die oortuiger sal wees van hierdie boodskap, want die woord sê immers dat die Heilige Gees oortuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. So Here, ek weet ek kan niemand van niks oortuig nie, maar ek dra hierdie kennis oor en ek bid dat U Gees dan die oortuigingswerk sal doen. En Here, dankie dat U ons die autoriteit gee om nou vir die Satan sê, Satan, ons bind jou werke. Ons bind jou werke van twyfel, van ongeloof, van godsdienst, van verwarring, van kritiek en veroordeling wat wil probeer keer dat God se kinders hierdie boodskap ontvang. Die Here bestraf jou en jy sal verdwyn in Jesus se naam. Here Jesus, nou vra ek dat U ons toemaak met die kosbare bloed asseblief, hier waar ek besig is met die opnames, maar ook daar waar mense na hierdie boodskap gaan luister, of na hierdie DVD gaan kyk, en dat U by elkeen persoonlik teenwoordig sal wees. Maak ons asseblief toe met die kosbare bloed van Jesus, plaas die engele rondom elke perseel, en ek vra dat U self 'n muur van vuur van beskerming om die kinders sal wees. Here, dankie vir die teenwoordigheid. Vat ons nou by die hand en lei ons deur die Heilige Gees. Ek vra dit in die kosbare naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen. Nou by die DVD gaan ons by punt 1 kyk na die oorsprong, karakter en simbole van Valentynsdag. En by punt 2 gaan ons kyk na die oorsprong, karakter en simbole van Halloween. En die van julle wat my ken, weet ek begin altyd met hierdie teksvers in 2 Korintiërs 1 vers 13 wat sê, want ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie. En ek hoop dat julle dit ook tot die einde toe sal verstaan. En so gaan ons vandag in die Bybel lees, wat sê die Bybel vir ons oor al hierdie afgodiese praktyke en wat God van ons verlang. En jy gaan sien, ons sal dit kan verstaan, net soos wat ons dit daar staan, wanneer ons dit vergelyk met dit wat in die wêreld aangaan. Want in Matteus 22 vers 29 het Jesus gesê, julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. Mense, daai is ons probleem. Dis my probleem gewees. Ek het gedwaal omdat ek die skrifte nie ken nie. En hoekom het ek nie die skrifte geken nie? Want ek nie die skrywer van die skrifte geken nie. Baie Christene daar buite dwaal nog steeds. Ook oor hierdie aspek van Valentynsdag en Halloween. Hoekom? Omdat hulle nie die skrifte ken nie. Omdat hulle nie weet wat die Bybel daaroor sê nie. Hulle luister maar net na die opinies van ander mense, selfs geleerde mense. Terwyl hierdie boek sê hierdie dinge is vir die slim en geleerde mense verberg en aan die kindertjies openbaar gemaak. Jy sien, kindertjies verstaan waaroor hierdie goed gaan. Maar ons moet begin ophou dwaal, omdat ons die skrifte nie ken nie. Ons moet ons skrifte leer ken, sodat ons die krag van God kan leer ken. Die krag van God in ons persoonlike lewens, in ons huwelike, in ons verhoudings met ons kinders, en dis meer. Want dit is waaroor dit gaan. Want in Hosea 4 vers 6, sê die Here, my volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis. En ek sê altyd, kyk na die eerste twee woorde, my volk. Daar staan nie die ongelowiges, die onheiliges of die sondaars gaan te gronde weens gebrek aan kennis nie, maar my volk. God se eie volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis. Te gronde waar? In hulle huwelike, in hulle verhoudings met hulle kinders, in hulle besighede, in hulle finansies. Hoekom? Want hulle verwerp die kennis. En kyk maar wat staan verder daar. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesterampt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Mense onthou Maleagi 3 vers 6 sê, want ek die Here het nie verander nie. Hebreërs 13 vers 8 sê, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in alle ewigheid. Soos hy nou Hosea 4 vers 6 gesê het, as jy die kennis verwerp, sal ek jou verwerp. En hy het dit in Hosea gesê, honderde jare terug, raai wat, is hy selfde God, hy bestaan vandag nog, en dieselfde goed, sy beginsels is vandag nog op ons van toepassing, want ons moet besef, die Here het nog nooit verander nie. En net so, gaan ons vandag lees, daar dieselfde God, wat in die Ou Testament vir sy volk geleer het, wat is afgoderry, wat is afgodspraktyke,
Wie mag hulle nie aanbid nie? Wat mag hulle nie aanbid nie? Daardie selfde God is vandag nog my en jou God. As ek en jy sê, ek is 'n Christen, ek is 'n beleidende Christen, ek glo Jesus Christus van Nasaret is my redder, my verlosser en my saligmaker, dan moet jy weet, dis dieselfde God wat destyds met Israel gepraat en gesê het, julle mag nie hierdie goeders doen nie. So, as hy destyds gesê het, julle mag nie hierdie goeders doen nie, wat laat ons dink, hy gaan vandag sê, dis okay Christene, go for it, julle mag dit nou maar doen. Ek het my mind gechange. Die onveranderlike God het nou verander rondom afgoderry. Dit pla hom nie meer so baie nie. Nee, dis nie die waarheid nie. Die waarheid is, God het nog nooit verander nie. Hy is duidelik in sy woord, wat hy wil hê ons mag doen, en wat ons nie mag doen nie. En ons moet luister en gehoorsaam raak aan sy woord. So kom ons kyk nou by punt 1 na die oorsprong, karakter en simbole van Valentynsdag. Nou Valentynsdag, en jy kan maar net kyk na die bronne wat ek gebruik. Cupid is not some adorable little mischievous god who makes couples fall in love. He is a god, really a demon of vulgarity and indecency. Jy sien, hy is 'n demoon van vulgariteit en onsedelikheid. Our society is so inundated and saturated with paganism, met heidense gebruike. We just accept it as part of life. En dis wat die meeste Christene doen. Ag man, dis maar almal doen dit. Hoekom kan ons dit nie doen nie? We just accept it as part of life, not realizing how we must be offending God by using and propagating pagan symbolism and idolizing perverted and evil pagan gods and goddesses. Vriende, my Bybel sê nog steeds God is 'n jaloerse God. Hy sê ek is 'n jaloerse God, my kind, ek deel jou nie met die koninkryk van duisternis nie. So hoeveel aanstoot gee ons nie vir daardie jaloerse God wat lief is vir ons, wat sy lewe vir ons gegee het, deur saam te speel met al hierdie heidense simbolieke en hierdie goed oulik te probeer verklaar en sê, "Ag, dit is so oulik en dit is so mooi." The History Channel het gesê, the history of Valentine's Day is die volgende. In ancient Rome, so weer eens mense, hierdie is nie eens geestelik nie, dit is daar buite op die internet beskikbaar, jy kan self gaan kyk. In ancient Rome, February was the official beginning of spring and used as a time of purification. Houses were ritually cleansed by being swept and then were ritually sprinkled with salt and wheat. They held the Lupercalia, that's the fertility festival, dedicated to Faunus, the Roman god of agriculture, as well as Romulus and Remus, the founders of Rome, on the 15th of February. To begin the festival, members of the Luperci, that's Roman priests, gathered at a secret cave where they sacrificed a goat for fertility and a dog for purification. The boys then sliced the goat's hide into strips and dipped them in the sacrificed blood. Then they used these to slap women in the streets and crops with. Roman women welcomed this, as it was believed the strips would make them more fertile in the coming year. Genade mense. Kan jy sien waar het dit gegaan? Dit was die aanbidding van die Romeinse gode, Romulus en Remus. En dan is daar hierdie hondgeslag nogal vir purification, vir reiniging. En 'n bok is geslag vir fertiliteit, vir vrugbaarheid. En dan het hulle van hierdie bok se vel sulke stroke gesny, en dan met hierdie bloederige bokvelstroke het hulle die oeste mee gaan slaan, en hulle die vrouens in die straat mee geslaan, want daar is geglo dat die oeste sal dan meer wees in die volgende jaar, en die vrouens sal meer vrugbaar wees in die volgende jaar. En dit is die ontstaan van Valentynsdag en alles rondom Valentynsdag. Later in the day, all the young women in the city placed their names in a big urn. The city's bachelors would then choose a name out of the urn and become paired for the year with his chosen woman. Met ander woorde, jy gooi 'n naam daar in 'n groot houer en elke man trek 'n naam en dis die vrou saam met wie hy is vir die volgende jaar. Hulle hoef nie te trou nie, hulle kan seks met mekaar gaan hê en dis meer. Pope Gelasius van die Rooms-Katholieke Kerk in 49 AD declared February the 14th as Saint Valentine's Day. This was seen as an effort to Christianize the celebration of the pagan Lupercalia festival. Sien hulle het gesê, nee, wag, kom ons verchristelik hierdie fees nou, en ons noem dit nou Saint Valentine's Day. Dit is nou 'n Christelike fees, maar dis wat die meeste Christene mos deesdae doen. Hulle wil alles kersten, hulle wil alle heidense goeders
vir Christelike ding, dis dan nou vir God aanvaarbaar. During the Middle Ages, it was commonly believed in France and England that February the 14th was the beginning of birds' mating season, which added to the idea that the middle of February, Valentine's Day, should be a day for romance. So hier sien ons nou, dat hierdie fees van Valentine kom uit heidense praktyke uit. En Jeremia 10 vers 2 sê dan immers vir ons duidelik, so sê die Here, so sê wie? Die Here. En mense, as jy in die Afrikaanse Bybel sien, die Here is geskryf met hoofletters H-E-R-E soos daar, dan verwys dit na ons Vader se naam in Hebreëus is Yahweh, Yud, Hy, Waf, Hy, I-H-V-H. So sê Yahweh, so sê die Here. Maak julle nie gewoond aan die weg van die heidene nie. Met ander woorde, moenie die heidense praktyke aanleer nie, want ons Christene doen dit en ons dink daar's nie fout mee nie. Ons noem dit so mooi en ons noem dit so goed. En dit terwyl Jesaja 5 vers 20 sê, wee hulle wat sleg goed noem en goed sleg, wat die duisternis lig maak en die lig duisternis, wat bitter soet maak en soet bitter. En daai woordjie wee in die Hebreëus beteken in effek calamity and disaster waits for you. Calamity and disaster waits as jy slegte goed goed noem en as jy goeie goed sleg noem. As jy die dinge van die duisternis lig maak en die lig duisternis. So as jy sê hierdie goed is oulik, Cupid is oulik, die hartjies is oulik, al hierdie Valentynsdag goeders is so oulik, wee jou, sê die Bybel. The worship of the sacred heart. This comes from the Babylonian religious system, the worship of the sacred heart. It is one of the symbols of Tammuz. Nou, Tammuz, lees ons baie in die Bybel van, en dit is maar net Cupid, wat ons later in die wêreld leer ken het as Cupid. Now, how did it happen that the heart became the symbol of the child of the great mother? The great mother is Semiramis. Sy staan ook bekend as die Queen of Heaven. Sy was die vrou van Nimrod. Nimrod was die stigter van Babel. En hulle het die seun gehad, Tammuz. Now, Chaldean for heart is Bel. And Bel is the other name for Nimrod. We also get the worship of the sacred heart in the old Egyptian history. The heart was one of the holy symbols of Osiris, which is the Egyptian name for Nimrod. When he was born again in the arms of his mother Isis, Semiramis' name in Egypt, and appeared in the form of the boy god. This baby god is often depicted with a heart or the heart-shaped fruit of Persia in his hands. The boy god is also depicted in the same manner in other countries. The worship of the sacred heart under this symbol was nothing other than the worship of the sacred Bel, Baal, Nimrod or Tammuz. To show his union with the burning sun, the heart or Bel was sometimes depicted as a heart of flame. Jy het al baie keer prentjies gesien in Rooms-Katholieke kerke van hierdie Jesus of hierdie Maria, wat hierdie hart in die middel van sy bors het, wat sulke vlamme uitkom. Nou dit is hierdie heart of flame, dit is 'n afgodssymbool. For years we have been identifying the celebration of Valentine's Day with the symbolism of the hearts. Over the years, the hearts have been accepted as the symbol of love without our knowing where it all began. All the symbols that are used for Valentine's Day can be ascribed to the worship of the Babylonian Antichrist, Tammuz, the reincarnated Bel, Cupid or Osiris. Nou, hoe kan ek sê dat Cupid is net 'n ander naam vir Tammuz? Hoe werk dit dan? Want mense ons moet weet. In ou Babylonië, Babel, Nimrod was die stigter van Babel. Hy het 'n vrou gehad met die naam van Semiramis. Sommige mense sê sy was of sommige skietkundige boeke sê sy was sy ma gewees en hulle het 'n seun gehad met die naam van Tammuz. Maar die punt is hierdie drie was aanbid in Babylonië, in die ou Babel, want hy was die stigter van Babel en hy was in rebellie teen God. Nou hierdie drie het 'n godsdienstsysteem ontwikkel. En die mense het hulle aanbid as die drie gode, Nimrod, Semiramis en Tammuz. En wat gebeur toe by die toring van Babel? God verwar die mense se tale en hy versprei hulle dwars oor die aarde. En wat gebeur? Die mense wat van Babel af wegtrek, vat toe hierdie godsdienst met hierdie drie gode met hulle saam en hulle verskillende tale. En ons sien nou met hierdie, wat ek nou vir jou wys op die skerm, die vervalsing het toe nou hierdie driekoppige gode geword. Dit was alles vervalsings van die ware drie eenheid van God.
From old Babylon and Chaldea, where it was Nimrod, Semiramis, and Tammuz, who is also known as the sun god Baal in the Bible, to Egypt, where they were called Osiris, Isis, and Horus, and to India, where they were called Brahma, Shiva, and Vishnu, and to Rome, where they were called Jupiter, Juno, and Vulcan, and to Greece, where they were called Zeus, Hera, and Ares, etc., etc. Sien, dis al wat gebeur het. Is nog steeds, maak nie saak in watter kultuur en watter taal hulle nou aangeroep word nie, dis nog steeds dieselfde 3 gode, afgode, wat destyds aanbid was deur die Babyloniërs. Dis nog steeds Nimrod, Semiramis en Tammuz. Hier staan hy net bekend as Cupid, daar staan hy net bekend as Zeus, daar staan hy bekend as Juno, of wat ook al die geval mag wees. Dis dieselfde gode wat aanbid word, net by wyse van ander name. En dit is hoe die vyand baie keer die mense verwar en dit besef nie, maar is nog steeds eintlik dieselfde ou Babyloniese godsdienstsysteem. Daarom is daar ook uitstekende goed op die mark, onder andere van Eben Swart, oor die Babyloniese geheimenisse. En ons moet weet mense, Satan gebruik ons gebrek aan kennis teen ons, sodat ons nie besef, ons is eintlik besig met afgode, wat uit Babylonie uitkom, wat in opstand was teen God, en ons gee hulle vandag plek in ons lewens. Ons dink is oulik, ons neem deel daaraan, maar ons noem onsself Christene. Nou kyk mooi, wat is die waarskuwing wat ons lees in Rigters 2 vers 13 en 14? Maar toe hulle die Here verlaat, en die Baal en die Astartes dien, nou is weer eens so Baal, ander naam vir Tammuz, ander naam vir Nimrod, en die Astartes dien, Astarte ander naam vir Semiramis, het die toorn van die Here teen Israel ontvlam, en hy het hulle oorgegee in die hand van rowers wat hulle beroof het, en hy het hulle verkoop in die hand van hulle vyande rondom, sodat hulle nie meer kon stand hou voor hulle vyande. En ek vra vandag die vraag vir baie Christene, voel dit vir jou ook baie keer of die Here jou oorgegee het in die hand van die rowers wat jou beroof het, en of hy jou verkoop het in die hand van jou vyande rondom? Dan sê hulle, ja, weet jy wat, dit voel regtig vir my so. Dan sê ek, is dit dalk omdat jy die Here verlaat het en die Baal en die Astartes dien? Dan sê die mense vir my, waarvan praat jy nou? Sê ek, wel, ek praat van Valentynsdag. Ek praat van Cupid, ek praat van al hierdie oulike goed, al hierdie afgode wat ons aan deelneem, en ons dink die Here moet dit maar net aanvaar. Maar kom ons lees verder. Waar kom die hartjie vandaan? En mense, daar is nou 'n prentjie daar van 'n hartjie waarop staan Happy Valentynsdag. Maar of daai hartjie nou silwer is, of hy goud is, of hy rooi is, of hy wit is, of hy blou is, of hy van lap is, of hy van klip is, of hy van hout is, dit is nog steeds dieselfde simbool. En kyk mooi wat sê die internet vir ons oor the heart shape. The heart shape could also be considered to depict features of the human female body, such as the female's pubic mound or vulva. A Sumerian cuneiform symbol for women closely resembles the heart shape and is believed to directly depict the pubic mound. Others maintain that the heart resembles the shape of the female breasts or the female buttocks. En sê die mense, ag nee, jy is nou seker nie ernstig nie. Sê ek, wel, kom ek wys vir jou daai prentjie. Daar is 'n advertensie van daai spesifieke denemmaak waar dit uitgebeeld word as vrouens wat sit. Dis maar net 'n hartjie wat omgedraai is met al die denims aan. Kan jy sien? Dit verwys na die vroulike boude. En die onderste prentjie daar waar daar staan boobs met 'n hartjie wat in die vorm van borste uitgebeeld word, en daar's baie sulke simbole op die internet, mense. Dit is nie sommer nie, dit is wat hierdie simbool is. Now Cupid is a Roman name, also called Amor, associated with his lover Venus. They are the god and goddess of love, whose stories fill the mythologies. Venus and Cupid were known by many other names. Hoekom? Want ek het dit mos nou vir jou verduidelik. In Babylon they were Semiramis and Tammuz. In Egypt, they were Isis and Osiris. In Phoenicia, they were Ashtaroth and Baal. In Greece, they were Aphrodite and Adonis, or Eros. In Iceland, they were Frigga and Balder. Even in the Far East, Cupid was known as Zoroaster. Zoro, meaning the seed of, and Aster, or Ashtaroth. So the seed of Ashtaroth. En wie is Ashtaroth? Semiramis. In Exodus 23 vers 24 sê, jy mag jou voor hulle gode nie neerbuig en hulle nie dien nie. Dan sê die mense gou vir my, ag nee Matiaan, maar ek buig my mos nou nie neer voor hierdie gode nie van Cupid en hierdie goeders. Ek nou deelneem aan Valentynsdag nie en ek dien hulle ook nie. Sê ek nee, lees net verder wat die Bybel sê.
Ook mag jy nie doen na hulle werke nie. Maar jy moet hulle heeltemal afbreek en hulle klippilare kort en klein slaan. Jy sien, verstaan om die goed te vernietig uit jou lewe uit. Daardie ou koppietjies met Cupid op, met die hartjie simbole op en dis meer, moet jy flenter slaan uit jou huis uit. Jy moet hulle heeltemal afbreek en hulle klippilare kort en klein slaan. Maar kom ons lees verder. That famous man was Lupercus, the hunter. But who was Lupercus? Onthou dit is nie ou vir wie hulle die Lupercalia fees gevier het in Rome. And why should he have also borne the name Valentine among the heathen Romans? The Greeks called Lupercus by the name of Pan. Nou Pan is daai ding wat half mens, half bok is. Jy het hom baie keer al gesien, 'n satyr, soos wat hy uitgebeeld word ook in die flieks, maar het werklik bestaan. The Semites called Pan Baal, according to the classical dictionaries. Baal, mentioned so often in the Bible, was merely another name for Nimrod, the mighty hunter, Genesis 10 verse 9. The hunter Nimrod was the Lupercus, or the wolf hunter of the Romans. And Saint Valentine's Day was originally a day set aside by the pagans in his honor. Mense, so Valentynsdag gaan oor Nimrod. En Nimrod, met al sy verskillende name en al die verskillende kulture, was in rebellie teen God. Hoe kan ons as Christene dan sê, dis nou vir God aanvaarbaar as ons hierdie fees nou vier en dit nou verchristelik? Want onthou ek sê, dis 20 vers 2 en 3 sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Sê mense gou weer vir my, ja, ek het mos nie ander gode voor God se aangesig nie. Sê ek ja? Daai bekertjie wat jy gekoop het vir jou man of vir jou vrou met Valentynsdag, of jou seentjie of jou dogter met Valentynsdag, met Cupid op, met die hartjie op. As jy nou weet, dit was 'n afgod in daardie kulture, dan het jy nou 'n ander god voor God se aangesig. En die Bybel sê jy mag dit nie hê nie. So, hoe kom jy met daardie argument verby? Jy sien, as dan weer eens wanneer die Bybel begin verdraai, dan sê ek, nee, maar dit beteken eintlik dit, of dit beteken eintlik dat, of jy nee, maar dit net so interpreteer. Nee, ons skryf aan julle niks anders as wat julle lees of ook verstaan nie. Daar staan, ek mag geen ander gode voor sy aangesig hê nie. Hy is in my huis behoort aan hom, hy het dit vir my gegee. En hy sê, my kind, ek sê jaloerse God, ek deel nie met die koninkryk van duisternis nie. Wat soek daai simbool van die koninkryk van duisternis daar op jou kombuisrak, of daar in jou kas? En wat gaan ek dan vir die Here sê, as hy daai tipe vraag vir my vra, want ek is nie gehoorsaam aan die woord nie. Maar Satan gebruik dit, om 'n leefplek in my huis te kry, om verdeeldheid te bring, in my, tussen my en my man, tussen my en my vrou, tussen my en my kinders, my ouers, of wat ook al die geval mag wees. Kom ons kyk verder. Valentine comes from the Latin word Valentinus, a proper name derived from the word valens, meaning to be strong, declares Webster's unabridged dictionary. It means literally strong, powerful and mighty. Any connection with Nimrod? Yes. We read in the Bible that Nimrod was the mighty hunter, Genesis 10 verse 9. It was a common proverb of ancient time that Nimrod was the mighty hunter before the Lord. Nimrod was their hero, their strong man, their Valentine. How plain that the original Valentine was Nimrod, the mighty hunter of wolves. Yet another of Nimrod's names was Sanctus, or Santa, meaning saint. En ek het ook 'n hele DVD oor die Kersfees leen en waar Santa Claus vandaan kom. Jy kan ook daarna kyk as jy sou wou. It was a common title of any hero god. No wonder that the Roman Lupercalia is called Saint Valentine's Day. But why do we associate hearts on a day in honor of Nimrod, the Baal of the Phoenicians and the Semites? The surprising answer is that the pagan Romans acquired the symbol of the heart from the Babylonians. In the Babylonian tongue, the word for heart was bel, according to Young's and Strong's Concordance. The heart, or bel, was merely a symbol of Nimrod or Tammuz, the Baal or the Lord of the Babylonians. Now, who is Pan, Lupercus or Baal? He is none other than the deified Nimrod of Genesis 10, who built the Tower of Babel in defiance of God and set up a false system of worship. He was the mighty hunter. The name Valentine itself means strong man. As strange as it may seem, Nimrod is the man of honor of all of today's holidays. He is honored on this day, Valentine's Day, as Cupid. This infant divinity, Cupid or Nimrod,
was frequently represented with a heart or the heart-shaped fruit of the Persia in one of his hands. Alexander Hislop goes on about Cupid. Speaking of a statue of Cupid, it is a fair, full, fleshly, round boy in fine and sportive action, tossing back a heart. Thus, the boy god came to be regarded as the god of the heart, in other words, as Cupid or the god of love. To identify this infant divinity with his father, the mighty hunter Nimrod, he was equipped with bow and arrows. He was the woman's seed. Venus and her son Cupid, Semiramis and Tammuz, were none other than the Madonna and the child bearing the sacred heart. En daar is nou 'n prentjie van hoe dit in die Rooms-Katolieke Kerk lyk met die simbole van die hart in die flaming heart wat Maria daar in haar hand onder andere hou. The worship of the sacred heart was introduced into Rome. It was so in ancient Babylon, as is evident from the Babylonian system as it appeared in Egypt. There also, met ander woorde in Egypte, a sacred heart was venerated. The heart was one of the sacred symbols of Osiris when he was born again, and appeared as Harpocrates, or the infant divinity born in the arms of his mother Isis. Therefore, the fruit of the Egyptian Persia was peculiarly sacred to him. Hence, this infant divinity was frequently represented with a heart or the heart-shaped fruit of the Persia in one of his hands. The veneration of the sacred heart seems also to have extended to India. Ja, want onthou nou weer eens, is dieselfde gode, dieselfde afgodsimbole, net in verskillende kulture, verskillende tale, maar is dieselfde afgodsimbole. The heart became the recognized symbol of the child of the Great Mother. Almost all the most important elements of the Chaldean system were introduced under a veil. So under that veil, they continued to be shrouded from the gaze of the uninitiated. Now, the worship of the sacred heart was just under a symbol, the worship of the sacred Bel, that mighty one of Babylon, or Horus, the infant god, was regarded as Bel, born again. When Bel was born again as a child, he was represented as an incarnation of the sun. So, Baal is die songod, symbool van die songod. Therefore, to indicate his connection with the fiery and burning sun, the sacred heart was frequently represented as a heart of flame. Again, this false savior attributed Jesus' likeness to himself. By associating the flame and the sun with himself, he claimed to be the light of the world, John 8 verse 12, who is truly actually Jesus the Christ. Valentine's Day is originally a Catholic holiday to celebrate Saint Valentine, who was martyred in Roman days, so sê hulle in die Rooms-Katolieke Kerk. But like most religious traditions, it is being usurped by a secular world. Of course, like most Christian religious traditions, it has pagan origins. Valentine's Day stems from the Roman festival Lupercalia. As most Roman festivals, it was a sensuous affair. Het sien dit oor die seksuele gegaan, oor voortplanting, oor seks. Young women would place their names in a box and young men would draw the name out. The man did not need to ask for a date, plan a dinner setting or a movie. Just draw a name and off to fornicate. The symbol of the heart is a bit more mysterious. Aristotle thought the heart was the center of all emotions. Surely, everyone who has been heartbroken feels that heaviness in the center of the chest. Of course, when someone is excited, the heart beats faster. Thus, it is a natural inclination to associate heart with passion. The problem is that the heart shape of a Valentine really does not look like a heart. The origin of the heart shape must come from somewhere else. The possibilities are tantalizing. Nou, hierdie is sommer sekulêre bladsye wat ek op die internet gekry het wat vir ons sê en wat vir ons wys hoe die wêreld na die hartjie simbool kyk. One of the most intriguing suggestions stems from the 7th century BC city-state of Cyrene. Cyrene traded the rare, now extinct plant silphium. It was known as a means for birth control. The seed pod of the silphium looks exactly like a Valentine's heart. Moreover, its use in sex is an obvious connection to love. Truthfully, the origins of the Valentine heart should end here, but what is a story without a salacious ending?
Some claim that the round, soft edges of the heart represent fertility or a female body. Since a Valentine is all about love, it is a reasonable suggestion. Visualizing the heart as a depiction of the pubic mound stirs some interesting comparisons. Some say it resembles the vulva. Others draw the resemblance to the tantric Hindu yoni, which is the female sexual organ. However, turn the heart upside down and it becomes a particularly intriguing symbol. Now the heart looks like a pair of plump, dangling breasts. The heart also compares favorably to the female buttocks. Once again, with the heart turned upside down and the point extending toward the vulva, the comparison is interesting. The upside down heart also compares favorably to the male genitalia, with the two testicles and a pointed penis. Others have suggested the heart image looks like the tip of a penis. The comparisons between the heart and the human body are numerous. It is amazing that such an endearing image has so many possible erotic connections. Perhaps that is why it has endured for so long as such a powerful and connotative symbol. En so dat die mense almal miskyk. Vanuit hierdie sekulêre bladsye op die internet is dit baie duidelik dat die hartjie simbool inderdaad 'n seksuele en perverse afgodsimbool is. Wat ons as Christene, wat eendag graag rein voor ons hemelse Vader se troon wil staan, net eenvoudig nie in ons huise en of ons lewens kan toelaat nie. En hierdie bediening van ons het ons ook getuienisse waar hierdie seksuele perverse simbool in huise toegelaat was en waar dit plek gegee het, Efesiërs 4:27, aan die geeste van welles, hoerery en perversie. En waar die mense se weiering om ontslae te raak van al die harte en hartjie simbole uiteindelik bygedra het daartoe dat sommige huwelike opgebreek is, deurdat een van die partye in die betrokke huwelike by buiteegtelike verhoudinge betrokke geraak het. Ek het persoonlik geen twyfel dat die hartjie simbool bygedra het tot daardie vernietiging nie. Want onthou jy Hosea 4:6, my volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis, en omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesteramp nie sal bedien nie. So ja, jy kies ook of jy die kennis wat die Here vandag vir jou op hierdie DVD gee, oor waar die hartjie simbool vandaan kom, of jy hierdie kennis wil verwerp, en die hartjies wil aanhou toelaat in jou huis, en dan wonder jy, hoekom sukkel jou seun met pornografie, of jou man met pornografie, hoekom is hulle vasgebind aan wellesen en hoerery, maar hierdie simbool van wellesen en van hoerery lê lewensgroot jou huise vol. Dis op kussings, of dis kussings self, of dis hierdie houtgoed wat in die mure opgehang word, en dan is daar nogal so ewe op hulle geskryf, geloof, hoop en liefde, dan dink hulle, nee, dis fyn, dis okay. Maar daarteenoor waarsku Romeine 12:2 ons, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. So ons moenie soos die wêreld wees nie. As die res van die wêreld almal hartjies bymekaar maak, mense, dan doen ons dit nie, want ons word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar ons beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. En wat is die wil van God? 1 Tessalonisense 4:3. Want dit is die wil van God, julle heiligmaking, dat julle moet onthou van die hoerery. En mense, daai hoerery, kan ek nou al vir jou sê, is fisiese hoerery, die pornografie en dies meer wat in ons huise inkom as gevolg van die goeders, en geestelike hoerery, deurdat ons afgode toelaat in ons huis en dink God moet dit aanvaar. Dis geestelike hoerery. Wat baie Christene nie wil verstaan nie, is dat dit deel van die geestelike proses van heiligmaking is, om ontslae te raak van dinge wat afgode is of was, of wat afgode kan word in ons eie lewens. Net die feit dat ek weier om ontslae te raak van sulke heidense en afgodssimbole, byvoorbeeld die sogenaamde hartjie simbool, of dat ek heeltyd my toelating en aanvaarding van daardie item, veral nadat ek kennis ontvang het van die okkultiese oorsprong daarvan, in my lewe steeds regverdig, wys eintlik dat in sommige gevalle my hart nog nie werklik ingestel is om gehoorsaam te lewe slegs aan God en sy woord nie. Dit bewys dat ek soms steeds nie die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God beproef nie, en dat ek steeds net my eie wil volg. En ons breinspoel ons kinders van 'n baie jong ouderdom met plakate soos hierdie in hulle kamers, waar jy dit opplak, jy weet, as van ander wat sê 1 + 1 is 2, 2 + 2 is 4, en dan is daar nou hierdie wat sê, hierdie is 'n vierkante, en daai is 'n rectangle, en daai is 'n triangle, en daai is 'n sirkel, en daai is 'n oval, en daai is 'n hart.
En daai is 'n sterretjie, en daai is 'n octagon, en daai is 'n diamond. Maar jy sien, 'n hart lyk nie so nie. Ons lief vir ons kinders. En die links onder die 5-puntster, dis ook 'n okkultiese simbool, mense. God se sterre het nie 5 punte nie. Dit kom uit witchcraft uit towery uit. Dis 'n baie sterk simbool in die vrymeslaery, 'n baie sterk simbool in New Age en dies meer. Maar ons kinders word gebreinspoel en ons laat dit toe, want ons koop hierdie plakate. Want my volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis. Dan sê die mense vir my, nee Matthias, wag nou so 'n bietjie. Nee, jy raak nou te. Sê ek, weet jy wat, daar's net een persoon wat bepaal of ek te was vir hom, en dis God. So, intussen gaan ek aan om te doen wat die woord vir my sê. Dan sê hulle vir my, Matthias, ek het dan nou dag by die see, het ek 'n klip opgetel wat presies lyk soos hart. Ek het juist vir die Here gebid en gevra hy moet my antwoord gee, en toe stap ek by die see, en daar spoel hierdie klip uit wat lyk soos 'n hart. Of weet jy wat, ek het opgekyk in die wolke, en daar was 'n wolk wat presies in die vorm van 'n hart was. Of daar is 'n blaar wat daar gelê het, en hier's hierdie plant wat ek gesien het, hy het presies die vorm van 'n hart. Nee, ek het nuus vir jou. Daardie is 'n natuurlike vorm wat in die natuur voorgekom het, soos die vrug van Persia, soos die silfiumplant wat al uitgesterf het, wat destyds in Sirene gegroei het, wat gelyk het soos hierdie simbool wat ons vandag die hart noem. Maar dit is nie 'n simbool van die hart nie, my liewe vriende. Dis 'n natuurlike vorm wat voorkom in die natuur. Ons het dit as gevolg van Nimrod se Meramis Tammuz ingebring, hierdie simbool as die simbool van liefde. Maar intussen het die Satan vir ons kom lieg daardeur, het hy ons kom vaspunt daardeur, het hy huise kom opbreek daardeur, en niemand maak die klik of die link tussen daai onskuldige hartjie wat daar op die stoel lê, daai ou hartjie kussentjie, en die chaos wat in hierdie huwelik aan die gang is nie. Of die chaos wat tussen die ouers en die kindersverhouding aan die gang is nie. Of die skielike wellustige goed wat begin in die huis gebeur nie. Niemand klik. Dis waar dit dalk vandaan kom nie. Want hierdie kennis is nooit met ons gedeel nie. Daar's altyd sê, ag nee man, moenie so te wees nie. Nee man, jy raak nou wetties. Jy sien, want die oomblik wat mense nie wil gehoorsaam raak aan die woord nie, dan verklaar hulle dit as wetties. En jy sien, daar's 'n verskil tussen wetties en wetsgehoorsaam. Ek wil graag gehoorsaam wees aan my Vader. Hoekom? Omdat ek lief is vir hom. Nie omdat ek wetties probeer wees en die goeters en mense se kele probeer afdruk nie. Ek kan niks in jou keel afdruk nie. Ek kan vir jou niks oortuig nie. Nie die Heilige Gees kan jou hier oortuig. Maar jy moet besluit of jy gaan aanhou om sleg goed te noem en goed sleg te noem. En of jy gaan begin sê, weet jy wat, sleg is sleg. Want die Bybel sê die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. As ek in die vrees van die Here wandel, haat ek wat sleg is. En die hartjie simbool is 'n slegte, perverse afgodssimbool. Ek haat dit. Ek wil dit nie in my huis hê nie. Hoekom nie? Want ek lewe in die vrees van my Here. Ek is in 'n verhouding met my God. Ek het eerbied en respek en ontzag vir daai jaloerse God wat sê, my kind, ek deel jou nie met die koninkryk van duisternis nie. Wat soek daai simbole van die koninkryk van duisternis in jou huis? En wat gaan jy vir hom sê? Nou vra die mense vir my die vraag, Matthias, nou hoe moet ons dan die hart uitbeeld in ons normale omgang en in prente of in ons huise en kerke? So, daar's vir jou 'n voorbeeld. Dis hoe 'n hart lyk. Leer jou kinders van kleins af, dis hoe 'n mens se hart lyk. Dis die hart wat God vir ons geskaap het. En kyk daar, hierdie is 'n plakkaat wat mense in 'n kerk gebruik het teen hulle een muur. He heals the broken hearted and he binds up their wounds. Dis hoe 'n hart lyk. Dis die simbool van 'n hart. En hier's nog een. Local Missions Week, hierdie is 'n ding wat deur Tuks uitgegee was op 'n stadium van sendingwerk wat uit sou gaan van Pretoria af na die res van die wêreld toe. En kyk, hulle die wêreld so geteken op 'n simbool van 'n regte hart. Nie die hartjie simbool van Tammuz of van Cupid nie. 'n regte hart, die menshart. Die hart wat God vir mense gegee het, wat 'n hart is wat uitreik na ander toe. Hier's nog een wat ek op die muur van 'n ander kerk gekry het. Have the heartbeat of the Father. So lyk 'n regte hart. Nie hierdie ander dingetjie wat ingebring is om dit vir ons oulik te laat lyk en wat ons almal vasgebind het nie. Nou kom ek vra jou die vraag. Het jy geweet God se naam is op Jerusalem geskryf? Waarvan praat jy? Sê vra die mense vir my, sê, wel, 2 Konings 21 vers 4 sê, waarvan die Here gesê het, in Jerusalem sal ek my naam vestig. Nou, weer eens onthou, Here, hoofletters H-E-R-E, Yahweh, Yud, He, Wav, He, waarvan Yahweh gesê het, in Jerusalem sal ek my naam vestig. Nou, hier's 'n ding wat geskryf was deur Andre Wododo, God's Name on Jerusalem, incredible fact.
Hierdie letter wat jy hier links onder sien, is 'n Hebreëse letter uit die Hebreëse alfabet. Hulle noem hom die Sheen. Jy spel hom S-H-I-N, maar jy spreek hom uit Sheen. It is the one letter that the Jewish people chose ages ago to represent the unspeakable name of the one and only God, Yud-Heh-Vav-Heh. Ons weet, is Yahweh. Now this letter, Sheen, holds great significance to the Jewish people. It is also printed on every mezuzah, the scripture prayer box, which is always mounted on the doorpost in every Jewish house, and it stands also for Shaddai. Want onthou mense, die letter Sheen kom in die naam El Shaddai voor, the more than enough God. En ook in Yeshua, Jesus se Hebreëse naam is Yeshua. Daai sh klank wat jy hoor, dis die Sheen wat ingebring is in daardie naam. Nou kom ons kyk nou 'n bietjie na hierdie prentjie. A map of ancient Jerusalem, van die ou stad van Dawid. Nou as jy sien, daar is die tempel, daar waar daai rooi kolletjie is, en dan het jy die Kidron Vallei, die Rephaim Valley, wat ook bekend staan as die Teropian Valley en die Hinnom Valley, reg rondom die ou stad van Dawid. En wat jy daar sien is 'n Sheen, met daardie dotjie nog bo, hulle noem dit 'n dot, wat bokant daardie Sheen letter is presies die naam van die Here, want God het gesê, op Jerusalem sal ek my naam vestig, en mense, dit is letterlik gewees. Nie net, sommer net iets wat hy by wyse van spreuke gesê het nie. Hy het fisies die Sheen gaan laat skryf, of geskryf op Jerusalem, met daardie 3 valleie, wat daar bestaan het. En hier is 'n prentjie van 'n model, van die ou stad van Dawid, wat ons die mense na toe vat, as ons op ons Israel toere gaan. En hier kan jy ook die Sheen sien. Want jy het die tempel daar regsbo, dis waar daai dot, daai kolletjie sal wees. Dan jy die Kidron Vallei hier aan die regterkant. Dan hier die middel op daar waar jy daai ding wat sien wat lyk soos 'n swembad. Daai is die poele van Siloam. Dis waar Jesus die blinde man genees het. Nou daar reguit op van daai poele af is daar nog 'n vallei. Dis die Teropian Valley of the Cheesemakers Valley of the Rephaim Valley. En hier linksom gaan die Hinnom Vallei. Nou daardie 3 valleie maak 'n spesifiek presies 'n Sheen op die ou stad van Dawid, want God het gesê hy sal sy naam Yahweh, El Shaddai, Yeshua, daai Sheen sal hy vestig op Jerusalem, en dit lê letterlik daar voor jou oë. Daar's 'n spesifieke plek waar ons altyd by Caiaphas se huis gaan staan en kyk hier so af op die ou stad van Dawid, dan sien jy hierdie Kidron Vallei, die Teropian Valley en die Hinnom Vallei baie duidelik. Want dis wat God gesê het. Maar wat wil ek hiermee verder vir jou sê? Het jy geweet God se naam is op jou hart ook geskryf? Dan sê die mense vir my teen, waarvan praat jy nou? Sê ek, kom ek wys jou hierdie prentjie. Onthou jy nou, so lyk die Sheen daar links bo, met die dot, wat net so aan die regterkant bo sit. As jy jou regte hart vat, en jy sny hom middeldeur, en daar's baie prentjies op die internet daaroor mense, as jy kennis het van die biologie, jy wat biologie gehad het op skool, het al ook van hierdie prentjies gesien, as jy hom middeldeur sny, dan kan jy baie duidelik die Sheen op jou hart sien. Met die 2 hartskamers en raai wat, met daardie 1 slagaar wat uitgaan na agter toe, maak hy ook nog 'n perfekte dot. So jy die Sheen met die dot bokant, want God se naam is op jou hart geskryf. So mense, daai wat jy nou daar sien, is die ware simbool van liefde. So wat doen Satan? Hy ken die Bybel. Hy weet God se naam is op ons harte geskrywe. God se naam, die Sheen, is op Jerusalem geskrywe. So wat bring hy in? Die simbool van die hartjie, die afgod simbool, die seksuele perverse simbool, bring hy in as die simbool van liefde. Terwyl ons eintlik die ware simbool van God is liefde op ons harte dra. En weer eens, hierdie God, wat sy naam op my hart geskryf het, hoe moet hy voel as ek hierdie afgod simbool binne my huis inbring? En ons maak almal so graag die simbool met ons hande, en is die foto's, en wat ook al. En hy het aan, maar my dogter het my hierdie briefie geteken, I, hartjie mommy, en ons dra hoedens wat sê, I, hartjie Jesus. Regtig? Nie regtig nie, nee. Want in Jesaja 42 vers 8 sê die Here, ek deel my eer met geen ander nie. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Nou weet ek, daai simbool is 'n afgodsimbool. Hoe kan ek nog daai hoed dra? Ek het myne weggegooi toe ek hierdie kennis gekry het. Ek dra nie meer daai hoede nie. Want weet jy wat? God se naam is op my hart geskryf. God se naam is op Jerusalem geskryf. Valentynsdag en al sy simbole
is 'n afgodiese praktyk gewees, 'n afgodiese fees wat gevier was, en ek as Christen vandag kan nie deelneem aan Valentynsdag nie, of dit by my werk is, of dit by my kinders se skool is, of dit by waar ook al in die kerk is, waar dit ook aan deelgeneem word, want ag man, moenie so erg wees nie, moet nou nie so hoog heilig probeer wees nie, almal doen dit, hoekom kan ons dit nie? Sorry, ek gaan nie. Ek in my huis, ons sal die Here dien. Hierdie God, wat nog nooit verander het nie. Hierdie God is, hy is lief vir my. Hierdie God is, hy het hom vir myself oorgegee. Uit genade is ek gered. En ek is so dankbaar vir sy genade, dat ek wil gehoorsaam wees aan sy woord. Ek wil gehoorsaam wees aan sy woord wat sê, jy mag geen ander gode vir my aangesig hê nie. Aan sy woord wat sê, moenie doen na hulle werke nie. Moenie jou voor hulle gode neerbuig nie. Jy weet, eintlik moet jy verstaan, as jy weier om van hierdie simbole ontslae te raak, dan buig jy jou neer voor daai simbole. Want hulle is vir jou belangriker as wat God sê. Jy sien, as ek vry is van die wêreld, maak dit nie saak wat ek in my huis het nie. Ek raak ontslae daarvan. Hoekom? Want God is my belangriker. As daar 'n ding is wat ek agterkom, ek het nie kennis daaroor gehad nie, nou te kennis, dis 'n simbool uit die koninkryk van duisternis, dan raak ek ontslae daarvan. Beteken vir my nie soveel nie. Hoekom? Want my God en sy liefde, en om eendag te hoor, mooi so, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, kom aan in die vreugde van jou Here. Dis wat vir my belangrik is. Wêreldse goed, aardse goed, is nie vir my belangrik nie. Maar ek julle een ding sê, ek sê altyd, daar's twee goed wat Satan ons Christene mee vang. Die een se naam is sentiment, en die ander een se naam is kuns. Met sentiment, my kind het vir my hierdie hartjie gekoop. My ouma is net voor sy dood is, sy het vir my hierdie hartjie gehikkel, en. Met daardie sentiment, en met al die kunstige, vreeslike mooie hartjies wat jy langs die kant van die pad kan koop, daarmee vang hy vir jou lekker. En jy maak 'n keuse, my broer en my suster, net met hierdie bietjie kennis. Daar's nog baie meer. As jy my sou kontak, ek kan vir jou e-mail stuur met nog baie meer inligting oor waar Valentynsdag vandaan kom. En dan kan jy kies. Net met hierdie bietjie wat ek met jou gedeel het, moet jy kies. Gaan jy nog deelneem daaraan? Kan jy as Christen nog deel wees van so iets? Kan jy toelaat dat jou kinders deelneem daaraan? Kan jy by jou werk? Kan jy by jou kerk? Wat gaan jy maak? Want die punt is, jy gaan enig vir God moet antwoord daar. Gelukkig nie vir my nie. Ek het die boodskap oorgedra. Ek kan jou ook nie oortuig nie. Maar ek kan bid dat die Heilige Gees jou oor Valentynsdag sal oortuig. Nou by punt 2 gaan ons nou kyk na die oorsprong, karakter en simbole van Halloween. En ek begin sommer met daai prentjie, waar hulle so ewe dan nou skryf, Happy Halloween. Maar dit is 'n simbool van 'n swart kat, van 'n spinnekop daar regs, van hierdie pompoene wat so uitgekerf word met hierdie gesigte, en die uile, en al hierdie tipe van simbole, en dit lyk sommer donker, en dis vleermuise en dis meer. Happy Halloween, regtig? Halloween, hierdie kom uit the real history of Halloween, wat geskryf is deur Dr. Kobus Jonker. It does not originate from All Hallowed Eve, want die Rooms-Katolieke Kerk probeer weer beweer, dat Halloween kom van All Hallowed Eve af, dit is 'n heilige byeenkoms gewees. Its roots lie in occultism. It is druid demon worship. En mense, met Halloween gaan dit oor horror, en as jy gaan kyk in die woordeboek, wat is die woordjie horror? Beteken extreme fear or dread. It was originally known as the Feast of the Dead, the Virgil of Samhain. Jy spel daai naam Samhain, maar jy spreek hom uit Samhain, the Virgil of Samhain, the Grim Reaper. It was thought that time stood still and souls of the dead walked the land. En dis nou waar die hele idee ook vandaan kom van The Walking Dead. En deesdae wil al die kinders graag na hierdie programme op die TV kyk, hierdie televisiereekse van The Walking Dead, wat net vrees in hulle lewens aanjaag, en die ouers kyk saam, en die ouers laat dit toe, maar ons noem onsself Christene. Gifts were left outside to ensure no harm comes to the household. Dis waar die trick or treat ding vandaan kom, ons gaan net daarna kyk. And yellow ribbons were tied around oak trees as prayers to the sun to have their children spared. So hier gaan dit weer oor songod aanbidding, so hulle het geel ribbons om hierdie eikebome vasgebind as gebede aan die songod om hulle kinders gespaar te hê tydens the Virgil of Samhain. En onthou julle die liedjie wat baie van ons ouer mense mee groot geword het? Tie a yellow ribbon around the old oak tree. Daai daai. Ons het dit nogal gesing ook. Lekker saam gesing, en goed wat uit 'n afgodiese praktyk uitkom. Druids chose certain children to be offered on bonfires
or bonfires soos wat ons dit vandag noem, as offerings to the sun. Nou die Druids was die priesters van daai tye in die heidense Europa en verder. Fat left over from the offered child was fashioned into a candle and placed into a carved out pumpkin. The victim was called Jack of the Lantern or Jack-o'-lantern. En mense, nou kom neem ons deel hieraan. Ons koop vir onsself van hierdie pampoene, plastiese pampoene, wat lyk soos pampoene wat uitgekerf is, en ons sit 'n ou kersie daar binne in, en wat sê ons eintlik? Dat hierdie kersie was eintlik die vet van 'n dooie kind, wat gemaak was om binne in hierdie pompoen te kan sit. If gifts weren't given to Druids, a trick followed. A hexagram or a curse was drawn on the door of the house. Nou mense, hexagram is die 6-punt ster, wat mense ook nou so kunstig sê, die ster van Dawid sou wees en dis meer. Nee, hexagram kom uit Occultism uit. Dawid het nooit 'n ster gehad nie. Ek het ook 'n hele artikel daaroor geskryf, as jy my wil kontak, kan ek dit vir jou stuur. That night, Satan or his demons would kill someone in that household through fear. Want jy sien, hulle deur die nag gevrees dat een van hulle kinders gaan gevat kom word om so verbrand te word, om hier kersse van te maak, en dan sou iemand in daai huis gesterf het as gevolg van fear, van vrees. Maar die Bybel sê, in die laaste tye ook sal die mense se harte beswyk van vrees. Mense sterf van hartaanvalle en dis meer as gevolg van vrees. And all of this was ultimately to pay homage to the sun. In other words, sun god worship. En mense, ons het net met Valentynsdag gesien, wie is die songod in die Bybel? Baal. Wat is Baal se ander naam? Nimrod of Tammuz. So hierdie gaan oor dieselfde God wat hier erken word. Nimrod, die magtige jagter, die een wat in rebellie teen God was. A celebration of evil. Halloween is a religious day, but it is not Christian. Tom Sanguinay, a former high priest in Wicca, has said, the modern holiday that we call Halloween has its origins in the full moon closest to November the 1st, the witches' New Year. It is a time when the spirits or the demons are supposed to be at their peak power and revisiting planet Earth. Halloween is purely and absolutely evil. Christen, kyk mooi wat sê hierdie ou wat uit towery en heksery uitkom, wat deur die Here vrygemaak was. Hy sê Halloween is purely and absolutely evil. And there is nothing we ever have or will do that would make it acceptable to the Lord Jesus. Jy kan argumenteer soos jy wil, pastoor, dominee, evangelis, dokter, professor, jy kan argumenteer soos jy wil. Hierdie fees is nie vir God aanvaarbaar nie. Dit is absoluut duiwels. En hier is nou 'n paar foto's wat ek op die internet gekry het van mense wat hulle kindertjies nou tydens Halloween nou so opmaak om te gaan trick or treat by verskillende huise. En kyk mooi hoe word hierdie kindertjies opgemaak. Soos demone, soos hekse, soos zombies, soos mense met, jy weet, daai een ouetjie het 'n mes deur sy kop kamstig en al hierdie goeders, soos Dracula, soos 'n vampire en dis meer. Is dit vir God aanvaarbaar dat ons kinders aan dit laat deelneem? As ek nou weet waaroor Halloween gaan. Want jy weet Matteus 18 vers 5 en 6 sê, en elkeen wat een van sulke kindertjies in my naam ontvang, ontvang my. Maar elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo laat struikel, pa, ma, dit is vir hom beter dat 'n meulsteen aan sy nek gehang word en hy wegsink in die diepte van die see. So as jy jou kindertjies laat struikel, die kindertjies wat deur God geskape is, aan jou geleen is, sodat jy hulle kan leer van hulle Vader in die hemel. As jy hulle laat struikel deur hulle aan hierdie afgodiese dae te laat deelneem, kyk na hierdie waarskuwing in die Bybel. Day of Death. Halloween has strong roots in paganism and witchcraft. It began as the Druid festival of Samhain. The Celts considered November the 1st the day of death, because in the northern hemisphere, this was the beginning of winter. The leaves were falling, it was getting darker earlier, and temperatures were dropping. They believed that their sun god was losing strength, and Samhain, the lord of death, was overpowering the sun god. The Druids also taught that on 31st October, on the eve of the feast, Samhain assembled the spirits of all who had died during the previous year
to return to their former home to visit the living. En dis waar die hele simboliek van the walking dead vandaan kom, dat dit nou Samhain is wat hierdie dooi is, wat die afgelope jaar gesterf het en wat in die grafte was, nou gaan uithaal sodat hulle weer die huise waaruit hulle gekom het, kan besoek vir daardie nag van 31 Oktober. En hier is nou nog 'n prentjie wat ek op die internet gekry het, wat Halloween uitbeeld, met daardie evil gesiggies op daardie pampoene, hekse, duiweltjies, viekies, vleermuise, spookhuise. Kan Christene deelneem hieraan? Kan Christene dink dis aanvaarbaar? Dis onskuldig? Dis sommer net van? Kom ons lees verder. Human and animal sacrifices. On Halloween for thousands of years, Druid priests have conducted diabolical worship ceremonies in which cats, horses, sheep, oxen, human beings, and other offerings were rounded up, stuffed into wicker cages, and burned to death. These human and animal sacrifices were apparently required to appease Samhain and keep the spirits from harming them. Mense, kan 'n Christen deelneem hieraan? Ook net simbolies, sommer net ook vir die grap. Want die Bybel sê tog immers as die wortel van iets vrot is die vrug vrot, is dit nie? So, as ek hierna kyk, is die wortel van Halloween aanvaarbaar vir God of is die wortel vrot? Trick or treat. To obtain these sacrifices, Druid priests would go from house to house asking for fatted calves, black sheep, and human beings. Those who gave were promised prosperity, and those who refused to give were threatened and cursed. This is the origin of trick or treat. Jack-o'-lantern. The jack-o'-lantern has its origin in the candlelit pumpkin or skull, which served as a signal to mark those farms and homes that supported the Druids' religion, and thus were seeking the treat when the terror of Halloween began. The World Book Encyclopedia says, the apparently harmless lighted pumpkin face of the jack-o'-lantern is an ancient symbol of a damned soul. Dance of death. While people and animals were screaming in agony, being burned to death, the Druids and their followers would dress in costumes made of animal skins and heads. They would dance, chant and jump through the flames in the hope of warning off evil spirits. En dit is wat die mense vandag probeer uitbeeld met al hierdie kostuums wat hulle aantrek. Hulle dink ook hulle kan die evil spirits daarmee afweer, want dis eintlik wat hulle uitbeeld, want dis die oorsprong van hierdie dag en alles wat dit beteken. En daar is nog 'n prentjie vir jou op die internet van hierdie evil pompoengesigte, en dan het hy hier so ewe in sy hand het hy 'n kopbeen wat ook 'n simbool is van die dood, en jy sal sien hy die Grim Reaper se sekel ook in sy hand, want dis Samhain wat uitgebeeld word, die gees van die dood. Wie is die gees van die dood? Satan homself. En onthou Deuteronomium 18 vers 10 tot 12 sê, daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan. In hierdie geval kan ek nou vir jou sê, wat sy seun of sy dogter laat deelneem aan hierdie afgodiese praktyke, wat met waarsêry, golery, of met verklaring van voortekens of towery omgaan nie, of wat met besweringe omgaan, of wat 'n gees van 'n afgestorwene vra, of 'n gees wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg nie, want elkeen wat hierdie dinge doen is vir die Here 'n gruwel. En om hierdie gruwels ontwil verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. Jy sien, jy mag nie jou seun of jou dogter met hierdie goed laat omgaan nie. Deur hulle te laat deelneem aan hierdie heksery, golery en towery en die simbole daarvan, laat jy jou kinders omgaan met hierdie goed, my liewe vriende. Hoe kan jy dit nog verder doen as 'n Christen? Want onthou Efesiërs 5 vers 10 en 11 sê, en beproef wat die Here welbehaaglik is. Want dan weer, wat is die Here welbehaaglik? Julle heiligmaking. Beproef wat die goeie en volmaakte en welgevallige wil van die Here is. Beproef wat die Here welbehaaglik is. En hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. So mense, ek sê jou vandag, op hierdie DVD, hou ek nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie. Ek bestraf dit in die naam van Jesus Christus. Deur hierdie kennis met jou te deel, openbaar ek dit nou aan jou. Wat jy daarmee gedoen is 'n saak tussen jou en God. Maar weet net, nadat jy hierdie DVD gekyk het, en nog steeds jou kinders daaraan laat deelneem het, gaan jy nooit voor God se troon gaan staan en sê, Here, maar ek het nie geweet nie. Ek het gedog dit is onskuldig, want die Here gaan jou herinner aan hierdie DVD. En ek sê jou vandag, Christen mens, ek het jou gewaarsku. Ek bestraf hierdie werke van die duisternis. Ek openbaar dit vir jou om vir jou te wys, waar kom dit vandaan? Vir jou te wys, dis teenstrydig met die woord.
En God is 'n jaloerse God. Hy wil nie hê ons moet deelneem aan die werke van die duisternis nie. Hoe kan jy dit nog aanhou doen en jouself 'n Christen noem? Participating in paganism. Instead of participating in paganism, walking with Wicca, being in harmony with Halloween, having our children celebrate cruelty and dabbling in a day of death, we should focus our family and congregation. We are in a spiritual world war. Dis waar ons is, mense. Want almal doen dit. Nou begin die Christene dit ook nou maar doen. In steede daarvan om op te staan vir die waarheid van die woord. Cruelty to animals, vandalism, and even murders occur with far greater frequency during Halloween. Hierdie goeders, daar syfers daar buite, die polisie en dis meer wat met die goeders te doen kry, die SPCA en dis meer, hulle bevestig dit. Every Halloween, many thousands of animals and even people are sacrificed in satanic rituals worldwide, while millions of other people, including well-meaning Christians, participate in Halloween celebrations. Ek weet selfs van kerke wat Halloween partytjies in hulle kerke aanbied, never mind mense by hulle werk en dis meer. En ek weet ook van Christene wat hulle werk verloor het, omdat hulle geweier het om deel te neem aan die Halloween celebrations by die werk. Maar jy moet kies of jy bereid is om selfs jou werk te verloor, net omdat jy opstaan vir die waarheid van die woord. God sal jou daarvoor, sal hy jou seën vir jou nuwe werk en 'n nuwe deur oopmaak. Halloween is a prime recruiting time for witches and Satanists. Many people have testified that they were introduced to the occult at a Halloween party. Want jy sien, tussen daardie ou klompie ouens wat daar by jou werk so vermom is, kom daar ware sataniste in, of ware hekse in. En hulle begin jou intrek, hulle begin met jou gesels, en hy is so oulik, en is lekker hierdie nie, wil jy nie saam met ons gaan, hier is 'n ander partytjie hier ander kant, en so word die mense ingetrek, en uiteindelik is hulle vasgebind. Halloween is very religious, but it is not Christian. And Romans 12 verse 21 says, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Maak nou klaar met die verkeerde goed. Satanists had adopted the Druidic high days, and they celebrate Halloween as follows. From 22 to 29 October, Satanists start sacrifice preparations. On 30th of October, the Satanic High Day related to Halloween with a human sacrifice. And then on the 31st of October, on All Hallows Eve, maar is die duister ene, die verering van Samhain, van die god van die dood, blood and sex rituals with demons, animal or human sacrifices. The early Christian church tried to eliminate the Druid celebration by offering All Saints' Day as a substitute. It was of no avail. Although the outward forms of such worship disappeared, the belief in these gods did not. Hulle gee dit maar net ander name vandag. En 'n vriend van my, wat ook in satanisme was, het altyd gesê, Tiaan, weet jy wat is interessant? Die Christene, hulle begin bid teen Halloween, hierso op die 28ste, 29ste Oktober, en dan wil hulle so dag of 2 teen Halloween bid. Hy sê Tiaan, die sataniste bid al tot Satan en tot Samhain vir 'n suksesvolle Halloween tydperk van die einde van Februarie af. So, Christene wil 2-3 dae lank bid, die sataniste bid al vir maande, dat hulle suksesvolle sulke orgies en rituele en sacrifices sal hê op die 30ste en die 31ste Oktober, en dan dink die Christene, het is maar aanvaarbaar as hulle net so 1 of 2 dae bid. In the Middle Ages, open practices of witchcraft flourished. In the mid-1900s, paganism returned to the Western world and the pagan feasts were reintroduced. The uninformed Christian has no idea that demonic spirits are actually contacted and activated as people call out to them in jest or in seriousness. Ek sien dis wat mense nie verstaan nie. As jy deelneem aan hierdie rituele, deur hierdie kostuumpies aan te trek en allerlei goed te doen en te maak of jy 'n magic wand rond waai of so aan, is jy in effek besig om demoniese geeste op te roep en te aktiveer. Of jy dit nou in 'n grap doen en of jy dit in erns doen. Satan hou van sulke grappe want dit maak die deur vir hom oop. Every act around Halloween is in honor of false gods and spirits. To pray for the dead is totally against scripture.
What's Wrong with Halloween by Dr. Russell Tardo. Halloween has become an issue among Christians. Long considered harmless fun, many are now questioning its history, nature, influence and fruit. The revitalization of Satanism and witchcraft and their obvious association with Halloween. Mense, jy moet blind wees om nie die link te kan sien tussen satanisme, towery, heksery en Halloween. Their obvious association with Halloween has caused Christians to wonder whether they should participate in it at all. There is no denying the bizarre and occultic nature of Halloween decorum. Certainly, witches, devils, ghouls, monsters, vampires and ghosts are not Christian in character. But, in spite of that, some Christians defend their participation in the holiday, asserting their liberty in Christ from the bondages of legalism. Jy sien, dis wat die mense sê. Nee man, maar ek is vry in Christus. In genade, ek leef in genade en ek is vry in die bloed van Jesus. Ek kan deelneem aan hierdie goed. Hier kan niks meer my doen nie, want ek is nie wetties nie. Jy sien, en daardeur bind Satan hulle lekker vas. Or shrugging it off as innocent fun. Man, Satan gebruik lekker die woord fun om Christene mee te bind. Many churches see the whole thing as evil and will have nothing to do with the celebration whatsoever. Others see no harm in it and participate fully with costume parties, Halloween decorations and trick or treat. Still others try to find a middle of the road approach, allowing trick or treat and masquerades, but as Bible characters instead of demonic and occult figures. My liewe vriende, daar is die vers, Mattheus 12 vers 33 sê, julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg, want aan die vrugte word die boom geken. Jy kan maar daardie karakters, nou Bybelse karakters maak tot jy blou is. Die wortel van Halloween is vrot. So jy kan die vrugte inkleer soos jy wil, daai vrugte gaan vrot bly. Jy kan nie 'n sataniese pentagram vat, Jesus Christus oor skryf en dan sê, nou is dit 'n Jesus pentagram nie. Nee, die wortel is vrot, so die vrug gaan vrot wees, maak nie saak wat jy daardie vrug te noem nie. The Halloween celebration is thoroughly rooted in paganism and the occult. History traces it back to the ancient religion of the Druids, a religion so evil that Rome forbade its practice. The American People's Encyclopedia explains the origin of Halloween customs antedate Christianity. The Druids, members of pagan orders in Britain, Ireland and Gaul, held a celebration on October the 31st, the eve of the festival of Samhain. It was a night of ghosts and fairies, in which bonfires were built and futures were foretold and witches rode through the sky. Superstitions linking cats with reincarnation made them special objects of notice on Halloween. Unquestionably, the holiday had its origin with the pagan Druids. Only they called it the festival of Samhain, Lord of the Dead. Samhain was nothing more or less than a demon spirit of death at that, or perhaps he may have been Satan himself, who was given special homage on Halloween. This is where the emphasis on death comes from on that night. Death symbols such as coffins, tombstones, skeletons, skulls and crossbones, ghosts, mummies and graveyards are common Halloween decorations. Numerous legends surrounded the holiday, but two significant things supposedly occurred on that night. First, it was believed that the dead would rise out of their graves and wander the countryside, trying to return to the homes where they formerly lived. Frightened villagers tried to appease these wandering spirits by offering them gifts of fruits and nuts. If not placated, villagers feared that the spirits would kill their flocks or destroy their property. This is the origin of our present-day trick or treat. It's a custom born out of superstition and pagan superstition at that. Furthermore, it's a blasphemous perversion of the Christian belief in the resurrection. In Christianity, the righteous dead are resurrected in a glorified, immortal body. Sien, ons gaan verheerlikte, onsterflike liggame ontvang. In Druidism, the dead are raised as horrifying creatures of the night, hideous monsters,
decaying skeletons, vampires, etc. They receive not glorified bodies, but grotesque ones, not immortal bodies, but inhuman ones. And although the walking dead, né? Second, Samhain was the supreme night of demonic jubilation. This was a celebration of the beginning of winter and darkness as daylight grew noticeably shorter and nights lengthier. The hordes of hell would roam the earth in a wild celebration of darkness and death, all in honor of Samhain. Pity the poor mortal forced to travel on such a night. The only thing the superstitious people knew to do to protect themselves on such an occasion was to masquerade as one of the demonic horde and hopefully blend in unnoticed among them. This is the origin of Halloween masquerading as devils, imps, ogres and other demonic creatures. So jy weet, trek vir jou hierdie kostuum aan dat jy lyk soos een van hulle en dan gaan hulle dalk iets aan jou doen nie. The question is, should Christians adopt such practices? Can we borrow the pagan customs and superstitions of ancient peoples and Christianize them? The Bible is not silent on the subject. Jeremiah 10 verse 2 and 3, learn not the way of the heathen, for the customs of the people are vain. And Deuteronomy 18 verse 9, when thou art come into the land which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not learn to do after the abominations of those nations. Hoeveel duideliker wil jy dit hê? Die Here sê, moenie die gewoontes van hierdie nasies aanleer nie, moenie maak wat daardie nasies gedoen het nie. Dis gruwels, moenie agter daai gruwels aangaan nie, en tog doen ons Christene dit. Number 2, Halloween glorifies Satan. When America and the world celebrates the powers of darkness by masquerading as evil creatures or decorating our homes, schools, businesses and churches with occult symbols, satanic power is glorified. While you may have participated all in fun, be assured Halloween is serious business for Satanists and witches. Anyone familiar with witchcraft would tell you that there are certain rituals and spells that can only be cast on Halloween night. That is the night when the veil believed to separate the living from the dead is thought to be the thinnest, and futures are easier and more accurately foretold by diviners. Those who oppose Christ are known to organize on Halloween to observe satanic rituals, to cast spells, to oppose churches and families, to perform sacrilegious acts, and to even offer blood sacrifices to Satan. Newscasters in numerous cities warn their viewers to guard their animals on Halloween night. Dogs and cats are thought to be the most often sacrificed animals on Halloween, and many SPCA centers will not allow black cats to be adopted until after Halloween. In rural communities, it is not uncommon for farmers to awake to find the mutilated remains of their farm animals, cows, calves, chickens, even horses that were ritualistically slaughtered in satanic sacrifices. The practices that accompany such sacrificial rites are almost too revolting to believe. The drinking of animal or human blood and urine, the digestion of entrails and organs, orgiastic rituals, substance abuse, and something becoming more frighteningly common across the United States en ook in ander dele van die wêreld, ook in Suid-Afrika, human sacrifice. The 700 Club interviewed several people last Halloween, several of which were teenagers, who actually participated in or witnessed human sacrifices while involved in Satanism. No one scoffs at such stories anymore, as police departments around the country have had to scurry to develop a whole new field of investigation dealing with the gruesome reality of satanic sacrifices. Isn't it sad that while Satanists, witches, occultists and police are taking Halloween very seriously, many Christians in the church protest our spoiling all of the fun for the children by urging Christians not to participate in it. En weet jy wat, my liewe Christen vriende en vriendin, as jy ook een van daardie was, wat mense soos ek, of vriende van ons wat opstaan teen Halloween en teen Valentynsdag, aanvat, omdat hulle sê,
Halloween is teen die woord van God. Man, en julle, die kindertjies, man, is soveel van vir die kindertjies. Julle klomp is nou moenie so wees, en moenie al die sports vir die kinders wegvat nie. Jy gaan voor God se troon staan. En jy gaan voor God moet antwoord oor wat jy gedoen het en wat jy toegelaat het in jou kinders se lewens. En die Here is redelik ernstig oor sy kindertjies. Dit kan ek vir jou waarborg, want dis wat hierdie boek sê. Maar jy moet weet, hou op om ander Christene wat opstaan vir die waarheid van die woord teen te gaan, omdat jy nog steeds dink dis oulik om aan afgodiese praktyke deel te neem as Christen. Want dit is net eenvoudig nie aanvaarbaar vir God of die woord van God nie. Number 3, Halloween treats occultism as harmless. When Christians participate in Halloween, it sends a message to children that witchcraft, demonism, Satanism, and the occult is something fun, entertaining, and harmless. It gives the false impression that what is actually lethal is innocuous. It's the spiritual equivalent of painting a loaded gun to look like a toy and then giving it to a child to play with. On another recent 700 Club testimony, one man said that it was while he was out trick-or-treating on Halloween night as a boy that he had a profound psychic experience that led him on an occult odyssey that kept him bound and oppressed for dozens of years. Halloween participation led him into deeper forms of occultism until he was swallowed by it. Christians, we betray others, insluit in ons eie kinders, and deceive ourselves if we consider this celebration a harmless or innocent one. It is more deadly than a rattlesnake, and God says such things are an abomination. Number 4, it is the appearance of evil. The Bible says in 1 Thessalonians 5 verse 22, abstain from all appearance of evil. Who can deny that virtually all of the symbols of Halloween are evil? Witches, monsters, ogres, vampires, ghosts, ghouls, goblins, devils, and demons all portray evil. On the other hand, Christians are called to be followers of God and lights to a sin-darkened world. How can we justify our masquerading as creatures of darkness in the light of the Scriptures? And if our houses and churches are dedicated to God and are to glorify Christ, how do we justify decorating them with demonic and occult symbols? Virtually all of the common Halloween decorations represent something demonic or occult. For instance, the jack-o'-lantern is the ancient symbol of a damned soul, soos ons al gesien het. The black cat has long been associated with witchcraft, and numerous superstitions are still connected to it. Witches and witchcraft are a dominant theme of the holy day, but are an abomination to God. Mense, hierdie goed is 'n gruwel vir God. Even the trick or treat is a threat. It's nothing less than extortion. You either give me a treat or I'll play a trick on you. Halloween destruction, vandalism, and wanton disregard for the property of others is common on Halloween night, as even normally well-behaved children are driven by unseen forces to destructive behavior. Want jy sien, deur jou kinders te laat deelneem aan hierdie goed, of self deel te neem en daardie kostuums aan te trek, maak jy die deur oop en gee jy plek aan bose geeste om jou kind te begin aanval en om allerlei goed te laat doen wat hy nie normaalweg sou gedoen het nie. Police officials everywhere report great increases in such activities at Halloween. Worse yet are the horrifying accounts of poison candy and fruits booby-trapped with razor blades and needles. Such threats are so real that many hospitals offer free x-rays of Halloween treats in order to prevent children from being harmed. Who but Satan could inspire such monstrous actions? What should our position be? Clearly, we should have nothing to do with the Halloween celebration whatsoever. If Christians assemble on Halloween, it should be to worship, sing, praise, pray, intercede, wage spiritual warfare, and pull down demonic strongholds. Dis wat Christene moet doen. Hierdie goeders weerstaan. Die Here loof en prys. Bid, intersessie doen. Bid vir die beskerming van die kinders wat in die strate is
wat met hierdie verkeerde goed die mekaar is, dat die Heilige Gees hulle sal oortuig, hulle ouers sal oortuig, om los te kom van hierdie goeders. Under no circumstance should we compromise with this celebration or attempt to imitate the world in any manner. It should not be observed as any kind of a festival or party, masquerades, apple bobbing, games, treats, etc., but rather as a time to wage holy warfare and be separate from the world. Want Romeine 12 vers 2 sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Ons kan nie soos die wêreld wees nie, my liewe vriende. Ons moet anders wees. Die woord heilig beteken afgesonder vir gebruik deur God. Dis wat ek en jy moet wees. Ons moet heilig wees. Ons moet anders wees as die wêreld. Nie soos die wêreld, soos hulle lyk, soos hulle aantrek, soos hulle deelneem aan al die sataniese goed nie. The Christian should not fear Halloween or any of the powers of darkness, for we have authority over them. And God has not given us the spirit of fear, but at the same time, we are not ignorant of Satan's devices. Some may call me legalistic for doing so, but I have forsaken this pagan celebration altogether. Perhaps it's time you consider doing the same. My liewe vriende, vriendin, jy weet jouself 'n Christen noem, nadat jy nou hierdie DVD gekyk het, as jy hierna nog steeds gaan deelneem, en jou kinders toelaat om hieraan deel te neem, moet jy weet, jy gaan nooit meer kan wegkruip agter onkunde nie, want jy het nou kennis. Efesiërs 5 vers 8 sê, want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. En nee, jy kan ook nie jou kinders nog steeds gaan laat deelneem aan Halloween, maar jy laat hulle soos engeltjies aantrek, of wit aantrek, en soos 'n klein Jesus hier tussen hulle gaan wandel. Nee, sorry, dit beteken nie wandel soos kinders van die lig nie. Jy kan nie gaan deelneem aan daardie hele celebration van daardie fees nie, op enige manier nie. Daarom, ons moet wandel soos kinders van die lig, so ons kan nie saam met die kinders van die duisternis gaan rondloop nie. 1 Tessalonisense 5 vers 5 en 6, julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees. So mense, dan is dit baie duidelik. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Hoe kan ons kinders dan nou laat uitgaan in die aande, saam met ander, wat lyk soos hekse en duiwels en demone en dies meer, en soos vampires, en dink, is okay, ons kan nou maar gaan deelneem aan die dinge van die nag of die duisternis. Terwyl die Bybel baie duidelik is, ons is nie van die nag of die duisternis nie. Ons is kinders van die lig en kinders van die dag, en ons moet waak en nugter wees. So ek vra jou vandag, vanaand, wanneer jy ook al hierdie DVD sou kyk, of jy hom alleen kyk, of jy hom saam met jou familie kyk, of jy hom saam met jou selgroep kyk, of jy dit in jou kerk kyk, waar ook al, nadat jy hierdie DVD gekyk het, hoe gaan jy ooit weer voor God kan staan en sê, Here, ag ek het geweet, dit is nie reg nie, want dis wat baie mense sê, ag nee, ek weet dit is nie reg, ag maar ons doen dit net vir die fun. Ja, ek weet dit is verkeerd, maar ons doen dit sommer net vir die lekker. Hoe gaan jy dit ooit vir God kan sê? Want onthou, God gaan vir jou sê, jy het kennis gehad. Hoekom het jy nog steeds toegelaat dat my kindertjies aan daardie goed deelneem? My kindertjies wat ek in jou toevertrou het, hoe kon jy nog steeds toelaat dat hulle aan daardie goed deelneem? En van daardie kinders het daaruit ingetrek in satanisme en in heksery en goeders in. Hoe kon jy dit toelaat? Wat gaan jy vir God sê? Want onthou mense, ons dien nie 'n dooie God nie. Jesus Christus sê in Openbaring 1 vers 17 en 18, ek is die eerste en die laaste en die lewende, en ek was dood en kyk, ek leef tot in alle ewigheid, amen. En alle eer gaan aan Jesus Christus van Nasaret, hy wat ons kom vrymaak het van al hierdie goeders, hy wat juis die Satan kom uitkleed aan die kruis, sodat ons in oorwinning oor hom kan lewe, en nie kan saam deelneem aan sy dinge nie. So kom ons bid gou saam. Vader, in die magtige naam van Jesus, sê ons vir U dankie dat ons weet U is die God van die gode. Daar is geen ander God soos U nie, daar is geen ander God behalwe U nie. U is die groot ek is. En Here, ek wil vra dat U die waarheid van ek is in mense se harte sal oopbreek na hierdie DVD. Dat Christene wat tot dusver hulle deelname aan hierdie occultiese dae van Valentynsdag en Halloween geregverdig het, sal afgooi en sal opstaan vir die waarheid en sê nee, ek en my huis, ons sal die Here dien. Ons is nie meer deel hiervan nie. En ek wil vra Here dat die Heilige Gees die oortuigingswerk sal doen, want ek kan niemand oortuig nie. Maar dankie dat U bereid is om ons te gebruik, om kennis aan ons medebroers en susters oor te dra. Dankie dat U bereid is om my te gebruik, Here. En dat ek die voorreg mag hê om hier op 'n plekkie te sit, 'n DVD'tjie op te neem,
sodat dit ander mense dalk net kan help. Kinders kan help loskom van die kloue van Satan. En dankie dat u kinders wil red, veilig wil hê, in oorwinning wil laat lewe. Ek vra dat die kinders van God wat na hierdie DVD kyk, in oorwinning gaan begin lewe. Ek vra dat die kinders van duisternis wat na hierdie DVD gaan kyk, tot redding gaan kom, as gevolg van die feit dat hulle dan weet waarmee hulle besig, sodat Jesus Christus daardeur verheerlik kan word. En ek vra dit alles in die kosbare naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen.